So ons wil graag vir elkeen baie welkom sê, ook aan ons besoekers en die wie inskakel op die kanaal, baie welkom in 'n geseënde Sabbat. Ons is nou besig met 'n reeks oor herlewing en hervorming en vandag is deel 2. Besiel ons nou weer, en denk jy, dis 'n prachtige lied wat ons nou gesing het nie? Dit is daarom so mooi, dit besiel my regtig. Ons skriftuurlesing, daar is 'n voorwaarde. Ek het nou bygesit dat die sin meer sal sin maak. En as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hul verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Ek denk na die afgelope week of twee, dan smag ons na die genesing van ons land. Is dit nie waar nie? En hierdie praat eintlik van die hele aarde en dit wat nog voorlê, wat God vir ons wil doen. So vandag se titel is die Heilige Gees en herlewing. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het, om saam te kan wees as u kinders. Ons glo ons lewe regtig in die laaste dae. En ons vra dat u ons sal help om die rol van die Heilige Gees te verstaan, maar bovenal die persoon van die Heilige Gees. Ons vra het in Jesus naam. Amen. So ek wil begin deur dit te sê. Die afgelope klompie jare het ek herhaaldelik 'n baie vreemde fenomena verskynsel tegekom. En dit is dat selfs binne in Godse kerk bevraagteken mense, betwyfel mense die persoon van die Heilige Gees. Het u dit al agtergekom? Het u dit al tegekom? En hoe meer ek daarmee gewerk het, en van die mense was regtig diep kinders van die Here. Ek was verbaas om te sien wie word meegesleer hierdeur. En toe kom ek tot 'n groot besef. Ons glo dat Jesus kom binnekort. Amen. Ons is 7de dag Adventiste. Wat beteken Advent? Die wederkoms. Maar voor die wederkoms, wat moet gebeur? Dis die verkondiging van die ewige evangelie, is dit nie waar nie? Elke taal, volk, stam en nasie. En voor dit kan gebeur, wat moet gebeur? Dis die uitstorting van die Heilige Gees. So ons kan dit nie doen sonder die uitstorting van die Heilige Gees nie. So ons moet bid vir die uitstorting van die Heilige Gees. En ons sien daai model in die vroeë kerk, Handelinge, sien ons Handelinge hoofstuk 1, toe gaan bid hulle in die bovertrek en die Heilige Gees word uitgestort, Handelinge 2 vers 1, en daar gaan die evangelie na daai bekende wêreld daai tyd. So kan julle sien dat die uitstorting van die laterreën is van kardinale belang vir God se volk. En wat gebeur nou? Nou word daar gesê nee, maar eintlik die Heilige Gees bestaan nie of is net 'n krag of 'n invloed. Kan julle sien die probleem? So hierdie aanslag is eintlik baie dieper as wat ons besef. Sonder die Heilige Gees sal daar geen herlewing plaasvind nie. Hoe ver gaan jy kom met 'n kar wat nie brandstof in het nie? Het julle al hierdie stories gehoor waar iemand se kar gaan stop langs die pad en hulle kry die werktuigkundige, die slimste mense met die beste gereedskap en apparate en hulle begin daar inklim en uiteindelik nadat hulle nou so kop gekrap het, want hulle nee, maar die tank is leeg. Die kar kan nie ry nie. Hy het nie petrol nie. Een keer toe Bak wil na hierdie cupcakes. En die goed het altyd baie lekker uitgekom. Maar die keer toe kom hulle baie snaaks uit. Hulle was sommer so, jy weet, klein en plat en hard. En ons kou maar aan die goed. En later toe besef sy, o, sy het vergeet om die olie in die resept te sit.
En die Bijbel gebruik herhaaldelik olie as 'n uitbeelding van die Heilige Gees, is dit nie? So sonder die Heilige Gees gaan ons nie ver kom nie. Ons gaan eintlik nêrens kom nie. A revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs. We must have the holy unction from God, the baptism of His Spirit. For this is the only efficient agent in the promulgation of sacred truth. Nou, wat beteken die woord only? Dis enigste, né? Verstaan ons dit? So, dis die enigste bestanddeel wat hierdie resept gaan laat werk. It is the Spirit of God that quickens the lifeless faculties of the soul to appreciate heavenly things and attracts the affections toward God and the truth. Dr. Bill Bright, hy was die stichter en voormalige president van Campus Crusade for Christus, of Campus Crusade for Christ. Hy het uitgewys dat hulle navorsing gedoen het. En is eintlik baie hartseer wat hulle bevind het. Thousands of Christians in churches around the world, and sadly nearly 95% of the respondents have indicated that they have little knowledge of who the Holy Spirit is or why He exists. 95% van die mense, hulle sê wel, ons weet nie regtig wie die Heilige Gees is nie en hoekom hy bestaan. A.W. Tozer skryf, "The idea of the Spirit held by the average church member is so vague as to be nearly non-existent." En dan is daar nog 'n sitaat, dit sê, "I am personally convinced that if today's Christians better understood the Bible's basic teaching about the Holy Spirit and then invited Him to release His power in their lives each day, they would experience unprecedented joy and personal fulfillment. More than that, our verbal and non-verbal witness for Jesus would sweep the world." So dis nou soos daai kar sonder brandstof, né? As jy nie brandstof in 'n voertuig het nie, jy gaan nêrens kom nie. So wie is die Heilige Gees? So, 'n vooraanstaande teoloog het gesê, "Try to understand the Trinity is to lose one's mind. To deny the Trinity is to lose one's soul." Het julle dit? So as jy probeer om die drie eenheid te verstaan, jy gaan seker waansinnig word. Maar as jy nie gaan glo in die drie eenheid nie, dan gaan jy jou siel verloor. Either you're going to lose your mind or your soul. Ek wil hê ons moet 'n bietjie nou ons Bybels nader trek. En ons gaan 'n paar stukke lees. Matteus 28 vers 19. Matteus 28 vers 19. "Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het." Efesiërs 2 vers 18. Efesiërs 2 vers 18. Efesiërs 2 vers 18. "Verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel." Ekskuus, ek lees nou vers hoofstuk 1. Dis 2 vers 8, jammer. 2 vers 8. "Want uit genade..." Kom ons probeer weer, 18. Efesiërs 2 vers 18, "Want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader." Julle het nou gesien hoe maklik aan 'n mens 'n fout maak, né?
Dis eerst 1 vers 18, dan is het 2 vers 18, en dan kom ons bij die rechte plek uit. En so makkelijk kan een mens een fout maak, wanneer kom bij die Heilige Geest. Ek of julle sê, daar is mense wat vandag sukkel daarmee. Daar is mense wat een oortuiging het, wat hulle nou weglei van Godse waarheid. En van die mense, ek weet nie of hulle ooit sal terugkom nie. Ons bid hulle sal, maar van hulle het vijanden nou geword van die waarheid. Hulle is publiek, hulle veg. Dit is verskriklik. Want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. Hebreërs 10 vers 19 tot 15. Hebreërs 10 vers 19 tot 15. En ek wil hê, daar is een rede hoekom ek het nie op die skerm sit nie, want ek wil hê, jy moet het lees in jou eie Bybel. Hebreërs 10 vers 9 tot 15. Hy het daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy noem die eerste weg om die tweede te stel. Deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die lichaam van Jesus Christus net eenmaal. En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde slagoffers te bring, wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy het, nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God. En wacht nou verder, totdat sy vijande gemaak is, een voetbank van sy voete. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak, die wat geheilig word. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis. So as een mens hierdie stuk nou opsom, sal ons sien, die Vader wil, die Seun werk en die Heilige Gees getuig. In teologie het hulle ons geleer dat die Vader, the Father is the initiator, the Son is the mediator, and the Holy Spirit is the applicator. Hoor julle dit? Daar is drie stappe eindelijk wat gebeur. Die Vader wil, die Seun werk en die Heilige Gees getuig. En dan gaan ons na 2 Korintiërs 13 vers 13. 2 Korintiërs 13 vers 13. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle allemaal, amen. So, hoeveel persone is daar? Daar is drie. Daar is drie. En dan Johannes 14 vers 9. Johannes 14 vers 9. Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle, en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? So Jesus sê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Die Heilige Gees is een goddelike persoon. So Leroy E. Froome in sy boek The Coming of the Comforter het het so gestel.
Jesus was the most marked and influential personality ever in this old world. And the Holy Spirit was to supply his vacated place. No one but a person could take the place of that wondrous person. No mere influence would ever suffice. So die Heilige Gees het gekom om Jesus te verteenwoordig. So dit kan nie net maar 'n mag wees wat dit doen nie. Stem julle saam? So Johannes hoofstuk 14 tot 16, ons gaan nou nie daai drie hoofstukke lees nie, maar ek wil u bemoedig om toch daardeur te blaai, lees dit, daar is soveel waarheid in daai drie hoofstukke. Ons gaan Johannes 14 vers 16 en 17 lees. En ek sal die Vader bid, dis Jesus wat praat, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Nou ek is dankbaar vir hierdie Bybel van my, daai hom is met hoofletters geskryf. Dit is 'n goddelike persoon. Johannes 14 vers 18. Ek sal julle nie as wese achterlaat nie, ek kom weer na julle toe. En dan Johannes 14 vers 16 tot 18, dis herhaling, kom ons lees het nou deur. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. So wie gaan by ons bly? Dis die Heilige Gees. Wie gaan in ons wees? Dis die Heilige Gees. Ek sal julle nie as wese achterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nou ek wil nie te diep nou hier ingaan nie, maar besef ons dat Jesus Christus bestaan het voor sy menswording. Sulle met my? So, ons ken hom as die Seun van God, die tweede persoon in die Godheid. Reg? So, toe hy nou 'n babietjie word, hier binne in Maria, en gebore word, dit was nie sy begin. Hy bestaan van wanneer af? Van die ewigheid af. En toe hy 'n mens word, nou hierdie is een van daai geheimenisse wat ons nie sal verstaan nie, maar hy was 100% God en 100% mens. Hy is nie 50-50 gewees nie. So Ellen White sê dat sy goddelikheid is bekleed met menslikheid. 100% God, 100% man, the God-man, die God-mens. Die Seun van God, die Seun van die mens. Okay. En ons weet nou wanneer het hy begin om 'n mens te word, dit was nou met die vleeswording, reg? En wanneer gaan hy ophou om 'n mens te wees? Nooit nie. Besef ons dit. So daar in die allerheiligste, in die troonkamer van die heelal, is daar een van ons. Jy weet, as jy nou dink, daar is 'n Suid-Afrikaner, wat nou, sê maar daar, hogere plek nou, iewers in die wêreld, nou, dink jy nie, dis een van ons, hy kom van zeerest af, daar, jy weet, hy daar waar ek groot geword het, hy is nou daar, hy het nou, jy voel half trots op die ding, nie, een van ons atlete het nou gemaakt tot daar bo. Jy weet, om te dink dat 'n mens staan voor die Vader en tree vir ons in. En het julle geweet, toe hy 'n mens word, het hy iets opgegee. Hy het sy alomteenwoordigheid opgegee. Is julle met my? Raak nou 'n bietjie diep hierson.
So deur die Heilige Gees is Christus alomteenwoordig. Want die Heilige Gees verteenwoordig hom. Maar hy, wie Christus is, is nou een van ons. En hy het hande, oor, neus, net soos ons. Hierdie is diep dinge. Nou, daar is mense wat baie dinge probeer en baie tricks maak en baie dinge probeer manipuleer en ek het al op baie vlakke gestoei met hierdie goed en hulle vat die Bybel, hulle verdraai die Bybel, hulle verdraai die gees en profesie, maar ek gaan vir julle sê, hierdie ding kan jy nie draai nie. There are, hoeveel? 3 living persons in the heavenly trio. In the name of these 3 great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit, those who receive Christ by living faith are baptized. So ons word nie gedoop in die naam van die Vader en die Seun nie. Ons word nie gedoop in die naam van die Seun nie. Ons word gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Net so 'n klein voetnotaakie. Nou wanneer ons onderdompel, hoeveel keer onderdompel ons? Net 1 keer. Nou party mense doen dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die doop is 'n simbool van wat? Die sterwe, die begrafnis en die opstanding van Jesus. So die Vader het nie gesterf en opgestaan nie, die Heilige Gees het nie gesterf en opgestaan nie, dis net Jesus wie gesterf het en opgestaan het. So ons doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, maar die simboliek is 1 keer en uit, want het is die dood van Christus, wat hier gesimboliseer word. Dit is baie belangrik. En hoeveel keer moes Moses die rots geslaat het? Die eerste keer was net 1 keer, want die rots was een symbool van Jesus Christus. En toe kom die water uit. Die volgende keer, wat moes hy doen? Hy moes net praat met die rots, en toe slaan hy om. En toe kon hy nie die beloofde land ingaan. Hierdie dinge is ernstig. Those who receive Christ by living faith are baptized, and these powers, luister mooi, will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ. As jy gedoop is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wat beteken dit? Dat jy het toegang tot die krag en mag van God om 'n lewe van oorwinning te lei. Jy kan nie sê, ek kan nie meer teen die duivel veg nie. Nee, daar is krag, bonatuurlike krag beskikbaar vir ons om te oorwin. Luister na hierdie. Evil had been accumulating for centuries and could only be restrained and resisted by the mighty power of the Holy Spirit, the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. Wat sê die kerk daarvan? Ja, hierdie is sterk, hierdie is groot. En dis die enigste manier om hierdie boosheid en sonde te oorwin, is deur die derde persoon van die Godheid, die Heilige Gees. Jy weet, dit maak my so opgewonde om hierdie te lees, want dis amper 'n nuwe skat wat jy ontdek. Nee, jy weet van dit, maar om net hierdie ding weer te sien en sê, hier is oorwinning. En onthou toe Jesus gedoop is, nee, het die Heilige Gees op hom neergedaal in die vorm van 'n duif, onthou julle? Ja, selfs by sy doop is daar 'n foto van die drie eenheid. In die water is God die Seun. Wie praat uit die hemel? God die Vader. En wie daal neer in die vorm van 'n duif? God die Heilige Gees. Dis oor en oor, ons sien dit duidelik. Is nog een. And Pentecost brought them the presence of the Comforter of whom Christ had said, He shall be in you. And he further said, It is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. Nou hierdie is 'n interessante gedeelte waar Jesus sê, dis eintlik beter dat ek weggaan, sodat die Heilige Gees kan kom. Henceforth through the Spirit, Christ was to abide, luister mooi,
So deur die Heilige Gees gaan Christus in die harte van sy kinders woon. Is dit nie mooi nie? Onthou, hy het sy alomteenwoordigheid opgegee. Toe hy 'n mens word. Want net God is alomteenwoordig, nee, mens is nie alomteenwoordig nie. Amen. Henceforth, through the Spirit, Christ was to abide continually in the hearts of his children. Their union was closer than when he was personally with them. Dit is diep. Dit kom uit Steps to Christ. So hy sê, dit is beter dat ek weggaan, die Heilige Gees gaan kom. En deur die Heilige Gees gaan ek in julle harte woon. Prachtig. The work of the Holy Spirit is immeasurably great. It is from this source that power and efficiency come to the worker for God. And the Holy Spirit is the comforter as the personal presence of Christ to the soul. As jy belangstel om hierdie sitate te kry, ek kan dit met graagte vir julle stuur. Die Heilige Gees is ons persoonlike trooster. Kom ons kyk na Johannes 14 vers 6. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Daai is 'n belangrike vers in die Bybel. Party mense begin ding nee, wat dit maak nie saak wat jy glo nie. Maak nie saak nie, almal word gered, né? Dis nie waar nie. Party mense sê nee, hulle glo in God, maar hulle glo nie in Jesus nie. Johannes 16 vers 7. Maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En dit praat van die Heilige Gees. So in die hoofstukke 14, 15 en 16 van Johannes, die voornaamwoorde, hy, hom of wie, word 24 keer aangewend om te verwys na die Heilige Gees. Dis nie een dit, dis een hy. Amen? Ja, dis belangrik. Jy weet, as ek praat vir my pa, dit, nee man, dit gaan nie werk nie. Dis hy, amen. En ons kinders ook. Dis nie dit nie, dit en dat. Nee, dis hy en sy. Dis mense. En ons maak hulle groot vir God se koninkryk. Party mense dink hulle vrou is 'n dit. Party mense dink hulle man is 'n dat. Die Nuwe Testament is in watse taal geskryf? Grieks. Ok. Ons het gestoei met die Grieks, hoor. Die Hebreeus en die Grieks. Hey, dit is swaar sakke wat jy moet dra. En daar is een van ons boeke, die naam van die boek is, dit is nou nadat jy nou lang al die Grieks geswat het, dan kry jy hierdie boek. It's still Greek to me. En het is, it's still Greek to me. Het is maar een moeilike een. Ok, maar die woord parakletai, die betekenis is helper. Die een wat geroep word, in Engels sê het, called to the side for the purpose of helping. Ander vertalings gebruik die woord advocate, advokaat, parakletai. Iemand, kyk as iemand in die hof sit, daar iemand langs hom kom sit, jy weet, waar is my advokaat nou, waar is my prokureur, ek sit alleen hier so, jy weet. Daai een wat langs jou is,
So Leon Morris in sy kommentaar op Johannes Evangelie skryf, "Any friend who would take action to give help in a time of legal need might be called a paraklete or advocate." En dis die woord wat gebruik word vir die Heilige Gees. Dis die paraklete. Dis die een wat ons help. Johannes 14 vers 16. Kom ons kyk na dit. Johannes 14 vers 16. Ons doen baie herhaling vandag. "En ek sal die Vader bid en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid." Nou die woord trooster is die woord comfortes. Julle kan die woord hoor, né? Comfort, comfortes. Com is with, fortes is strengthen. The comforter, die comfortes, dis die trooster. Dis baie persoonlik en intiem, is dit nie waar nie? Die trooster, die Heilige Gees. Jesus is nou nie meer met ons nie, maar hy is die trooster. En nou is Jesus nader as ooit tevore. Ja, julle kan maar net hierdie gedeeltes maar net onthou, Johannes 14, 15 en 16, Johannes 14 vers 16. Hulp vir ons daaglikse behoeftes. Nou ek wil ons bemoedig met hierdie gedeelte. Party mense dink, nee wat, hulle het nou te ver geval. Hulle het nou, hierdie week het iemand vir my 'n boodskap gestuur. Dis 'n dame uit 'n ander deel van ons land. En ja, sy het 'n paar verkeerde besluite in haar lewe gemaak. Groot foute. So, ek het nie beplan om dit nou te lees nie, maar laat ek dit lees vir ons. Sy sê, "Môre Kim, jammer ek pla so vroeg. Ek wil net iets vra. Ek het gisteraan terwyl ek lees gekom by nummer 5 vers 11 tot 31. Hoe pas mense toe in vandagse tyd? Ek staan vanoggend weer laag gebuk onder my sondes, en ek dink nie dis moontlik om te herstel van die skade wat ek myself aangerig het nie. In my kop en in my opinie oor myself is ek 'n vervloeking onder die volk." Ek weet, ek kry hierdie boodskap vroeg in die oggend. Dis hartseer. "Ons word nie meer vandag voor die priester gebring en moet bitter water drink dat jou buik opswel. Onthou daai toets wat hulle gedoen het, as jou vrou nou dalk ontrou was, dan is daar nou 'n toets wat hulle gedoen het, dan was daar nou, jy weet, die Here het eintlik gewys, was hierdie vrou ontrou of nie. "Ons word nie vandag meer voor die priester gebring en moet bitter water drink dat jou buik opswel en jy nie meer kinders kan hê nie, en of jy word nie dadelik uit die stad geneem en met klippe doodgegooi, soos Deuteronomium 22 vers 22 sê nie. Mens gaan aan met jou lewe elke dag, maar wetende dat dit met hoofletters eintlik is wat met jou moes gebeur het, en dan wonder ek, is die oordeel nie maar net uitgestel nie. Skies, ek vra vroeg sulke vrae, maar vanoggend is 'n moeilike oggend. Ek het selfs vannag gedroom dat," nou noem sy haar man se naam, "vir my sê dat dit enige dag weer gebeur. En ek sê vir hom, nee, hy verstaan nie. Ek hang eerder myself op voordat so iets weer gebeur." Saam hartseer, né? En sy het verlede jaar eindelijk 'n tou al gaan vastmaak. En ons probeer haar hartemaat te help. En ek het al met haar gepraat oor 'n herdoop. Toe sê ek, nou môre, om deur die watergraf te gaan, sal jou reinig en vry maak. Jesus het jou straf op hom geneem. Wat sê jy daarvan? Amen. Het iemand al ooit jou pak vir jou gevat? Jy weet, dis 'n groot ding. Die onskuldige vir die skuldige. Jesus het
jou straf op hom geneem. En ek skryf verder, die doop is een simbool van Jesus' dood, begrafenis en opstanding. Lees asseblief Romeine 6 vers 3 tot 8. En ek skryf verder, Jesus is ons alles, ek bid vir jou. En dan skryf sy weer, maar ek is dan al gedoop gewees, en dis hoe ek, dis hoe en wat my leven moes gewees. Jy kan sien, sy straf haarself nou, jy weet, sy sukkel. Gaan ek ooit weer okay voel? Ek voel soos een rondsluiper wat wegkruip, dat hulle my nie sien nie, en uitsleep en gaan stenig nie. Toe skryf ek, jy kan weer begin. Toe sê ek, lees asseblief Jeremia 18 vers 1 tot 6. Kom ons lees het gauw saam. Jeremia 18 vers 1 tot 6. Jeremia 18 vers 1 tot 6. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Maak jou klaar en gaan af na die huis van die pottebakker en daar sal ek jou my woorde laat hoor. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker en hy was juist bezig om 'n stuk werk op die skywe te maak. En die voorwerp wat hy bezig was om te maak het misluk. Dit is 'n interessante stuk in die Bybel. Die pottebakker is bezig. Nou wie se fout was het? Dit is nie die pottebakker se fout nie, dit is iets in die klei. Dit het misluk, soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker, maar hy het weer daaruit, hy het nie die klei weggegooi nie, maar hy het weer daaruit een ander voorwerp gemaakt, soos dit in die oog van die pottebakker reg was om dit te maak. Toe die woord van die Here tot my gekom en gesê, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Wat sê jy daarvan? Amen. Dis goeie nuus. Partykeer misluk dit, maar weet jy wat, die Here gooi jou nie weg nie. Hy kom weer, hy sit water by die klei en werk met hom, haal die klippies uit en die harde dele en hy begin weer en hy maak iets nuut uit jou lewe. En toe sy dit klaar gelees het, kon ek sien, daar was blydskap. Christ Object Lessons, bladsy 96, none are so vile, none have fallen so low, as to be beyond the working of this power. In all who will submit themselves to the Holy Spirit, a new principle of life is to be implanted. The lost image of God is to be restored in humanity. Dis wonderlik, is dit nie? En dalk voel jy so, dalk voel jy nee, maar jy het te ver gegaan. Jy is 'n rondsluiper, hulle gaat jou nou vang en hulle gaat jou steenag. Nee, none are so vile, none have fallen so low. Die Heilige Gees kom en verander jou leven, maar ons moet hom innooi. Ons moet hom innooi, hy sal homself nooit indwing nie. Dis is soos in die ander kerke waar, jy weet jy staan daar en dan val die mense om en as vreemde goed gaat, nee, dis 'n stil stem wat met jou praat. En hy wil inkom. Onthou Elia daar in die spelonk, daar was die vuur en die wind en die aardbewing, maar God was nie in dit nie. Toe kom daar die sagte fluistering en die Here praat met hom. Die Heilige Gees is ons persoonlike leermeester. Johannes 14 vers 17. Onthou, Jesus het hierdie woorde gespreek net voordat hy gesterf het. Johannes 14, 15, 16. Johannes 17 is waar hy gebid het. Johannes 18. Dit is waar sy sterwe leed toe begin het. Johannes 14, vers 17. Die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. 16 vers 13. Maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei,
want hij zal niet uit homself spreken, maar alles wat hij hoor, zal hij spreken en die toekomstige dingen aan jullie verkondig. So wat doen die Heilige Geest? Hij leidt jou in die volle waarheid. Amen. Nou, wat is die Sabbat deel van Godse waarheid? Is die hemelse heiligdom deel van Godse waarheid? Is die toestand van die dode deel van Godse waarheid? Dit is groot waarheid hierdie. Die wederkomst van Christus, is dit deel van Godse waarheid? So die Heilige Geest is niet iets in homself nie. Hy lei jou in die volle, is nie net oor, dit gaan nooit oor hom nie, dit gaan altijd oor Jesus. Dit is baie belangrijk. En in die ander kerke dan, dit gaan oor die Heilige Geest, maar die Heilige Geest sal altijd eer aan Jesus bring. En ons sal sien dat Jesus is die middelpunt van die wederkomst. Jesus is die middelpunt van die bediening in die hemelse heiligdom. So die Heilige Geest sal altijd, Jesus het altijd eer gebring aan die Vader, die Heilige Geest bring altijd eer aan Jesus. Dit is so mooi. Skryf na Christus 109, we can attain to an understanding of God's word only through the illumination of that spirit by which the word was given. So hoe is die woord van God teweeggebring? Onder die leiding van die Heilige Geest. Hoe gaan ons ooit die woord verstaan? Is ook onder die leiding van die Heilige Geest. Moet nooit die Bijbel lees als jy nie gebid het nie. Amen. Jy bid voor jy lees. En als jy klaar gelees het, dan bid jy weer. Belangrijk. Bid, lees, bid. Psalm, ek het 'n fout gemaakt, dis Psalm 119. Psalm 119. Ons wens, dat was 119 hoofstukke in Johannes. Nee. Dan het ons baie meer dinge geweet. Psalm 119 vers 107. Hier is die langste psalm in die Bijbel, of die langste hoofstuk in die Bijbel. 107. Ek is baie diep neergedruk, Here. Maak my levend na u woord. In Engels is dit die woord revive. Revive us again. Maak my weer levendig. Is dit die behoefte? Ons leven in moeilike tye. Ek dink u kan onthou die tyd toe u so opgewonde was oor die waarheid en die liefde van Jesus. Dan beteken dan word het so bietjie stil in jou gemoed en dinge raak bietjie swaar. Here, maak my weer levendig deur u woord. En dan 119 vers 154. Verdedig my regsaak en verlos my, maak my levend volgens u belofte. Maak my levend volgens u belofte. Die Heilige Gees is ons persoonlijke gids. Ons gaan nou afsluit. Ons lees weer Johannes 16 vers 13. Johannes 16 vers 13. Hierdie is verse wat nog altijd in die Bijbel is, maar op een of andere manier kyk mense dit mis. Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. So as iemand onder die Heilige Gees se leiding is, wat gaan gebeur? Hy gaan in die hele waarheid gelei word. Amen. Nie net stukkies van die waarheid, nie, die Heilige Geest is nie selektief nie. Hy lei jou in die hele waarheid. Dalk begin hy met hierdie een, dan daai ene, dan daai en daai ene. Met die andere begin hy met daai ene, daai ene, daai en daai ene. Maar hy gaan jou uiteindelik lei in die hele waarheid. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Jesaja 58 vers 11. Jesaja 58 vers 11. En die Here sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig in dor plekke en jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en soos 'n fontein van waters waarvan die water nooit teleerstel nie. Dit klink dan prachtig, nee?
Ek weet dat Dirk julle werk met die boorgate en party van hulle stel mense te leer, nê. Veral daai wat jy nou so boor en ja, daar's baie water en as jy weer sien dan's daar niks. Maar die Here sê ons sal wees soos fonteine wat nooit teleerstel nie. Psalm 32 vers 8. Psalm 32 vers 8. Hierdie vers is 'n belangrike vers in die Bybel. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil raad gee, my oog sal op jou wees. Moenie op jou eie gaan nie. Jy weet, partykeer is 'n mens bietjie trots om my GPS aan te sit. Nee, ek gaan dit ek gaan daar uitkom. Ek dink die manne sukkel met daai ding, né? En die vrou sal net so sit en sê liefie Jy weet, dink jy nie, moet ek die daai ding aansit nie. Nee, ons naderhand sal jy maar so skelm hier uithaal en 'n goeie vrou sal net stil bly. So jy gaan nie sê, ek het jou gesê nie. Ok, so hoe lei die Here ons? Daar is 4 punte. God lei ons deur die innerlike oortuiginge van die Heilige Gees. Dit is belangrik dat ons die stem van God leer ken. Het u al die stem van die Here gehoor? 'N indruk? Ek gaan nie die storie nou vir julle vertel nie, maar ek het altyd 'n vuurwapen gedra. Vir daai dag wanneer ek hom nodig het. Ja, die leraar het 'n groot gun gehad. Ek het hom in 'n sak rond gedra, né? Want daai tyd was ek nie 'n leraar. OK. En die mense het gedink is my Bybel, want ek bring hom kerk toe. Het lyk soos 'n Bybelsak. En die een dag, toe ek hom nou gaan nodig hê, ek gaan in 'n onluste ding in, en daai mense is besig om karre te brand en mense dood te maak. Okay, nie op daai dag nie, maar 'n paar dae tevore. En jy weet, nou is die dag wat ek daai ding gaan moet gebruik. My verloofde is langs my. En die Here sê vir my bære daai ding. Bære. Ek was klaar oorgehaal, hy's reg, nou gaan die dinge gebeur. Bære daai ding. En ek bære hom. En weet julle wat, nee, wanneer ek terugkyk, weet ek as hulle daai ding gesien het, dan het ek nie vandag hier gestaan nie. En ook nie my vrou nie. Bære daai ding. Dit was die stem van die Here wat dit vir my gesê het. God lei ons, nou het ek 'n groot geweer, amen. Ja, nou het ek 'n groot bazooka. God lei ons deur die innerlike oortuiginge van die Heilige Gees. Hy lei ons deur die geesgeïnspireerde woorde in die skrif. Maar hy gaan jou nooit 'n indruk, gaan nooit in teenstelling wees met dit wat in die Bybel staan. As 'n engel vir jou iets vertel wat nie soos hier is nie, laat hom 'n wat wees, 'n vir vloeking. En deesdae mense wil meer en meer na die engele luister en na die indrukke en na al die dinge, maar o nee, die Bybel ons bær hom maar ver. Hierdie is ons kompas. Hy lei ons ook deur die Heilige Gees indrukke op ander om wysheid en raad met ons te deel. Het die Here al iemand anders gebruik om met jou te praat? Amen. Ja, die Here en partykeer kan weet jy Weet, ek het enige situasie gehad, daar is 2 mense wat gedoop wil word, ons sou, hulle kom van die Kalahari af, en ons sou hulle in Vryburg doop, hulle het van Johannesburg afgekom, en by ons oorgeslaap in Wommerandstad, en daai aand in Wommerandstad, toe sê die man vir my, hy sê, nee, maar hoe weet 'n mens nou dit, en hoe weet 'n mens nou dit, en hoe weet hy is nou reg, en hy voel nie reg vir die doop nie, en is so moeilik om met so iemand te redeneer, want, jy weet, hulle ken die hele waarheid, hy wil gedoop word, maar nou, jy kan sien hy twyfel en hy sukkel. En ek het my beste gedoen om hom te oortuig. En maar ek kon sien die man het 'n stryd. En ons bid toe saam en toe gaan slaap ons. Toe ry ons daai volgende oggend vroeg Vryburg toe en ons kom daar nou dis die doopdiens. Die mense het nou gekom. Familie het ook nou gekom en die doop moet nou gebeur, maar ek ken die stryd in daai man se hart. Hoe weet hy is reg? En hier kom die diaken, en dis nou 'n oom, jy weet,
Daar is nie meer tanden nie, maar hy het 'n groot smile. En hy kom daar in, en die oom ken hierdie man skaars. En hy kom daar in, en ons is besig om my dooprok en goed aan te trek, en die oom sê, weet jy, partij keer, dan voel een mens, jy is nie goed genoeg nou om gedoop te word nie. Ja, weet jy nie. En daai, alles wat dan daai studeerkamer, en waar maar as dat gepraat is, het daai oom gepraat daar in daai konsistorie. En ek en die man kyk mekaar so, en ons weet, die Heilige Gees het die oom beïndruk om dit te sê. En dit was een mooie doopdienst. Soms word ons gelei deur die Heilige Gees se voorsienige rangskikking van gebeure in ons lewens wat God se wil vir ons wys. Ons kan sê, dit is nie toeval nie, ne. Kan sien, nie, so die Here ons nou gelei. En daar is soveel stories wat ons kan vertel. Ek sluit af met hierdie verhaal van die duifman. Daar in die Arabiese woestyn was daar 'n gids wat nooit verdwaal het nie. Kyk, en dit is moeilike plek daar om 'n gids te wees, ne. Maar partykeer as hy getwyfel het, dan het hy hier uit sy, ek weet nie, sy gewaad, dan bring hy 'n duif uit. Ek het vanoggend nou die duifie vasgehou, toe dink ek nou ook aan die story en alles. En aan die duif se poot was aan 'n lang stuk garing, dan gooi hy die duif op, aan die garing en hy het hy om. En dit is een van die homing pigeons, nee, die wat huis toe gaan. Dan trek hy die garing die kant, dan weet hy, okay, daar is die huis, dan katrol hy hom weer in en hy ber hom. Hy het hom die duifman genoem. Daar is ook die hemelse duif, die Heilige Gees, wat ons wil lei. Amen. As jy nie weet nie, bid, die Heilige Gees sal jou lei. Die Here wil nie, ons moet verdwaal nie. Denk julle, hy wil ons moet verdwaal? Nee, hy wil ons met huis te kom. Ten slotte, the baptism of the Holy Ghost as on the day of Pentecost will lead to a revival of true religion and to the performance of many wonderful works. Ek glo, ons lewe nou in daai tyd. Kom ons bid vir die dooping van die Heilige Gees. En dit gaan lei na die klaarmaak van hierdie werk, dan gaan ons huis toe. Amen.